is Psalm 96, vers 1, 2 en 3. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid, en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God, onze Vader en van die Here Jesus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Aan sy koningskap is daar geen einde nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is
en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Die Here se wet is goed. Ons sing daarvan in Psalm 19 vers 1 en vers 5 nadat die wet afgekondig is. Psalm 19 vers 1 en 5 na die wet, ek lees dit nie voor nie. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God. Die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie eintlik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam eintlik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaag, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarop is. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Amen. Oh
heerlike voorreg om tot ons Vader te bid. Ons Vader in die hemel, heilig, regverdig, groot en goed is U. Die gemeente buig diep neer voor U in heilige aanbidding. Ons eer en roem U naam. Ons maak U groot. U wonders, Here, is van ewigheid af. Ons woorde is te min. Ons gedagtes is te klein om U naam en die werke van U hande na waarde uit te sê. Ons dank U vir hierdie rustdag, dat ons hier saam rondom U woord by mekaar mag kom. Ons vra U, Heilige Here, vervul ons met U Heilige Gees. Gee dat U liefde, die waarheid van U woord, ook hier steeds vanoggend in hierdie erediens ons diep onder die indruk van U heiligheid sal bring. Ons dank U vir U getrouheid, dat U ons, Here, dag vir dag oppas en dra. Dat as ons terugkyk, ons nie net dae en maande nie, maar jare en geslagte mag sien, waarin U getrou met ons gewerk het. O Here, U self het ons tot vanmôre hier gebring. As ons gestruikel het, het U ons opgetel. As ons van U afgedwaal het, het U ons teruggebring. Maar U voed ons met die water van U woord. O Here, U weet wat vir ons die beste is. Daarin vertrou ons U. Ons by ons hele lewe, ja, ons vertrou ons siel aan U toe, getroue Skepper, dat U ons steeds in die dae hierna sal dra en oppas, want U getrouheid, o Here, gaan nie weg. Ons loof U, omdat U so goed vir ons is. Ons dank U, dat ons in alles tot U mag kom. O Here, U lei ons op al ons weë. Ons wil vir mekaar bid vanmôre. U weet hoe dit met elkeen van ons gaan. U weet ook hoe dit met U gemeente staan. Vader, ons jade voor U troon in groot afhanklikheid. Ons vra U, gee vir ons, Here, krag en sterkte en moed en geloof en vreugde en volharding, dat ons U seun as ons getroue herder mag volg, dat ons die vaste hoop mag hê, Here, dat ons voor U troon sal wees, dat ons al die wonderlike beloftes in die geloof ook mag toeëien. Dat ons mag weet dat U nie net met ander mense nie, maar ook met ons U beloftes op oog het. Ons vra U dat ons harte nou ingestel sal wees om te hoor wat U Heilige Gees vir ons sê. Dat ons hierna dit ook mag bedink, dat dit ook in ons harte mag bly, dat ons dit mag vashou en in die week ook mag onthou. Here, ons weet dat ons skuld voor U het, dat ons sonde en sonde geneigd is, dat ons dit het. Ons bely dit, ons dank U dat ons mag weet, U seun se bloed neem ons skuld by U weg. Ons dank U, Vader, dat
dat ons gewete rein mag wees voor U, dat ons vanmôre hier mag staan en weet dat U ons oor niks verkwalik nie, dat ons nie straf by U sal kry nie. Hoe Heer en hoe wonderlik is dit, dat ons vreesloos voor U mag staan, dat ons geen angs vir U hoef te hê nie, omdat U goedheid en U liefde ons lewe teruggekoop het met U Seun kruisdood en opstaan. Ons loof U Here dat ons die evangelie gehoor het, dat ons dit mag geglo het, dat ons weet dat ons die ewigheid ook in U nabyheid sal deurbring. Vader, ons vra U dat U ons ook nou so vul met U Gees dat ons al U woorde sal wil ontvang, dat ons ingelei word in die diep geheimenisse van U woord, dat dit vir ons sal oopgaan en vir ons vreugde en hoop sal gee. Ons vra dit in Jesus se naam, ons koning en ons verlosser. Amen. Psalm 66, vers 1 en vers 3. Ek lees dit voor. Elke rustdag herdenk ons die opstanding van ons Here Jesus. Vanoggend in die besonder, omdat ons wêreldwyd saam met al die Christene ook terugdink aan die opstanding dag van ons Here in die besonder met hierdie erediens. Ons luister na die Heilige Gees uit Matthéüs
17 en die uitleg kom uit vers 9. Na 6 dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes, sy broer, saamgeneem en hulle op 'n hoë berg in die eensaamheid gebring. En hy het voor hulle van gedaante verander. En sy aangesig het geblink soos die son en sy klere het wit geword soos die lig. En kyk, daar verskyn aan hulle Moses en Elia in gesprek met hom. Toe begin Petrus vir Jesus te sê, Here, dit is goed dat ons hier is. As u wil, laat ons hier 3 hutte maak. Vir u een, vir Moses een en een vir Elia. Terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder, ligte wolk hulle met eens. Daar is 'n stem uit die wolk. Dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Luister na hom. Toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesig geval en was baie bevrees. En Jesus het nader gekom en hulle aangeraak en gesê, staan op en moenie vrees nie. Toe slaan hulle oë op en sien niemand meer nie, behalwe Jesus alleen. En onderwyl hulle van die berg afklim, het Jesus hulle bevel gegee en gesê, julle moet vir niemand iets sê van die gesig, voordat die seun van die mens uit die dode opgestaan het. En sy disippels vra hom en sê, waarom sê die skrifgeleerdes dan dat Elia eers moet kom? Jesus antwoord en sê vir hulle, dis waar, Elia kom eers en sal alles herstel, maar ek sê vir julle dat Elia al gekom het, en hulle het hom nie erken nie, maar aan hom alles gedoen wat hulle wou. So sal die seun van die mens ook deur hulle lei. Toe verstaan die disippels dat hy met hulle van Johannes die Doper gespreek het. Ek lees net tot daar, ek herhaal vers 9. En onderwyl hulle van die berg afklim, het Jesus hulle bevel gegee en gesê, julle moet vir niemand iets van die gesig sê, voordat die seun van die mens uit die dode opgestaan het. Broeders en susters, die Here Jesus verbied uitdruklik sy disippels om nie te sê wat hulle gesien het nie. Hy bepaal 'n presiese tyd wanneer hulle wel daaroor mag praat. In die media wêreld, wanneer daar 'n persverklaring uitgereik word, die joernaliste voor die tyd iets kry, dan word daar 'n embargo opgesit en sê, ons sê vir jou voor die tyd, maar jy mag nou nie voor daai tyd dit bekend maak. En Jesus plaas 'n embargo op hierdie gesig wat hulle gesien het, hierdie vreemde verskynsel wat op die berg gebeur het. Daar is 'n ontsaglike belangrike rede vir dat die Here hierdie verbod so bepaal. Voordat die seun van die mens nie opgestaan het nie, mag julle nie hieroor praat. Broeders en susters, die skrif is vol vreemdhede. Dit moet ons erken. In ons eie lees en omgang met die skrif,
nie net die Ou Testament nie, maar ook die Nuwe Testament, moet ons dikwels erken dat daar baie dinge in staan wat vreemd aan ons ervaring is. Wanneer ons met die wêreld praat en hulle oor ons praat, is die vreemdste ding die opstanding. Al die ander goed in 'n sekere sin duld die wêreld nog. Die opstanding is die vreemdste. Wanneer die Here Jesus vir sy disippels sê, julle mag nie hieroor praat voordat die Seun van die mens nie opgestaan het nie. En leer die Here vir hulle en ook vir ons die verband tussen hierdie skynbare vreemdhede en die grens tussen werklikheid en onwerklikheid. Die heidene, hulle wat nie in Jesus glo nie, maar wel van, soos hulle dit sê, sy storie gehoor het, hulle het nie almal disrespek vir die kerk nie. Daar is van hulle wat dink die kerk doen nogal goeie dinge. Dit bring hulle nie om hierdie vreemde opstanding te aanvaar nie. Hulle sê, hierdie mense dink in hulle koppe dit. En omdat hulle dit dink, begin hulle optree asof dit so is. Dis hulle teorie, die naaste van hulle wat nou met eerlikheid wil omgaan oor wat ons vanmôre hier doen. Nou broeders en susters, die Here Jesus leer ons en laat daar by niemand van ons enige twyfel daaroor wees nie. Dat die skrif leer ons die fisiese, feitelike opstanding van Jesus Christus. Dat toe hy in ons taal die Vrydag gekruisig is, het hy fisies gesterf, sy lijk het daar gelê en hy het lewendig geword. Die skrif is hieroor baie ernstig en reg. As jy nie dit glo nie, help alles wat jy oor God weet en selfs glo niks. Dis broeders en susters, moet een ek vanmôre weer voor God, voor ons gewete, voor mekaar en voor die wêreld weer nagaan en bely oor wat ons oor hierdie vreemde opstanding glo. Die Here leer ons die eenheid in die werklikheid. En wat dit beteken, broeders en susters, is dat die Here in die Ou Testament, en ons gaan nou maar net 'n paar lyne trek oor wat daar op die berg gebeur het, is dat die Here, en hy doen dit vandag ook nog met ons, in die werklikheid 'n eenheid handhaaf, wanneer hy sekere kere sê, ek sê vir jou voor die tyd, maar ek doen dit eers na die tyd. Die opstanding waar ons vanoggend dit oor in die besonder het, is so sprekende voorbeeld. Hier is nie een van ons wat naaste by sal beweer dat ons al gesien het dat iemand wat dood was opgestaan. Ons kan dus nie 'n ervaring bring, 'n bewys bring, menslik gesproke, dat hierdie vreemde geloof werklikheid is. Tog glo ons as Christene dit vir die werklikheid, as die werklikheid. Trouwens, ons sê, ons weet dat ons ook op pad is na ons eie graf te doen. En dat die Here vir ons voor die tyd sê,
ek gaan julle lewend maak, maar ek sal dit eers na die tyd doen. Die tweede vreemdheid wat op die berg afspeel en in die Ou Testament bind, jy moet ook nou onthou dat terwyl hierdie nou gebeur het met die Here Jesus, was dit nog in die Ou Testament, want die kruisiging het nog nie plaasgevind nie. Maar daar word doelbewus aan twee figure gebind, en ons gaan nou nie in detail daar, gaan nie daaroor nie, maar ons moet dit ook aanhaak, waarom Moses en waarom Elia? En Moses, weet ons met die Here se verskyning op die berg in sy lewe, en die glans van God, die heerlikheid van die Here ook so geweldig op hom geskyn, dat sy eie vel gegloei het. So dat hy moes 'n lap omsit aan hy kon nie vir hom kyk nie. So dit is baie duidelik dat die skrif daar die lyn trek van God wat daar verskyn het, die mens gloei Moses, en die Here verskyn hier aan Christus en Christus gloei. Hy is die lig skyn uit hom, hy straal uit hom. By Elia weet ons dat Elia die dood vrygespring het, omdat hy met die vuurwa opgeneem is. In kort staan die twee mense, Moses en Elia, vir die gelowiges gesamentlik in die Ou Testament. Moses en die profete, met ander woorde. Maar dan in die besonder, Moses wat sy gesig gegloei het, omdat God aan hom verskyn het, en dan as jy dit sou wou lees vanmiddag in die kort briefie Judas, word daar ook gesê dat die duiwel Moses se lijk gesoek het, maar nie toegang tot hom gekry het. Dat is ook iets met Moses se liggaam, wat anders is as die ander. Ons gaan nie in detail nou daarop in. Wanneer daar hier staan dat Christus van gedaante verander het, ken ons die woord in die ou taal, in die biologiese klasse, het ons die woord metamorfose geleer. Dit is hierdie woord wat hier staan. Met vorm, of vorm aanneem, of by die vorm wees, saam met die vorm wees. As hier dus nou staan dat Christus voor hulle oë van gedaante verander, dan kan ons duidelik sien dat in die Ou Testament, wanneer die heerlikheid van God, die glans van God of die lig van God verskyn in Moses se tyd, was daar by hom die verandering van die lig binnekant. Die hemel, en die hemelse lig en die aarde, die besonderse koneksiepunt met hierdie verandering van gedaante. Ons het dit net te bely in Jesaja, dis hoekom ons dit ook gelees het, dat die Here is die skepper van alle sigbare en onsigbare dinge. So ons bely ook dat daar 'n werklikheid is wat ons nie kan sien. Deel daarvan is die werklikheid van die verheerlikte liggaam, ook ons eie, want ons sê die Here het vir ons voor die tyd gesê wat hy later gaan doen na die tyd. Die verheerlikte liggaam. Ons liggame gaan ook so straal, gaan ook hierdie glans hê. Die wolk, en hier gebeur iets baie besonders, maar net 'n paar keer in die skrif dat dit opgeteken is. Dit is hoogs uitsonderlik wat hier gebeur. En dit is dat uit die wolk kom die stem van die Vader. Dit is min kere dat die Vader self praat. En hier praat hy nou met die gedaante van Christus verander en begin gloei. Toe hoor hulle uit hierdie wolk van die heerlikheid van die Here is presies dieselfde wat byvoorbeeld die Ou Testament sou gebeur waar die wolk of die heerlikheid van die Here verskyn is, nou presies hier dieselfde, want ons nog Ou Testament verskyn die heerlikheid van die Here.
En die Vader sê, dit is my geliefde seun, dis die seun wat ek baie lief het. Dit is my welbehae is in hom. Ek het goeie guns oor hom, ek is gunstig geneig oor hom. Dink goed oor hom, staan dit letterlik in die Grieks. En dan die opdrag, luister na hom. Letterlik staan daar, luister hom. Hoor hom. Vreemd. So vreemd die disciples val plat. Kan jy onthou byvoorbeeld met die inwyding van die tempel, toe die wolk in die gebou ingegaan het, toe val die priesters op plat, toe kon hulle nie staan nie, dit is dieselfde. Dit is geweldig aangrypend wanneer die hemel, die glans van God, so naby aardse mense kom, die aarde kom. Die Here, broeders en susters, wil ons vanmôre in die besonder weer onderrig oor die werke van sy hande. Nie net sy skepingswerke nie, maar ook sy verlossingswerke. In sy skepingswerke, die Bybel begin met daai sinnetjie, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Die sigbare en die onsigbare. Maar die Here wil ons ook in die besonder leer die eenheid met sy verlossingswerke. Met ander woorde, alhoewel ons van die Ou Testament praat en die Nuwe Testament praat, is daar 'n band in wat God doen en sê. Dat is waar met elke tyd en met elke mens 'n baie intiem persoonlike band. Ons het nie die stem gehoor nie, ons het nie die wolk gesien nie, en ons bly nie in Israel. En tog is dit dieselfde Here wat met sy verlossingswerke in 'n eenheid ook met ons besig is. Trouwens, hierdie eenheid, ons gaan nou nie in die besonder daarin nie, maar hierdie eenheid wat God handhaaf hy ook met die heidene, die mense wat nie in hom glo nie, omdat hy hulle gemaak het. Die Here is baie konstant in hierdie punt. En nou wil die Here ons vanmôre troos. Hy wil ons leer dat daar onderskeid is tussen wat ons dink en wat hy dink. Hy sê dit vir ons. Hy sê, my gedagtes is nie soos julle gedagtes nie. Ek dink anderster. Die Here het ons wel gemaak na sy beeld en na sy gelykenis. Met ander woorde, daar is ook iets van 'n vergelyking in hoe God dink en hoe ons dink. Die groot probleem het ingekom na die sondeval, broeders en susters, toe het daar 'n breuk gekom tussen ons gedagtes baie keer en die werklikheid soos wat God dit sien en soos wat God dit hanteer. En daai breuk, en die heidene weet dit ook, hulle weet ook nie alles wat hulle dink is regtig. Kom ook as 'n beproewing vir ons geloof na vore. Of jy nou klein is, of opgroei in die Here se weë, en of jy al ver gevorder is, en of jy dalk gereed maak om te sterf, ergens in jou lewe as 'n Christen, gaan jy dink oor hierdie vraag. Wie sê dis regtig so? Sê nou maar, dit is nou maar net in my kop. Want hoeveel keer het ek my nie al misgis? Ek het opgewonde iets gedink of gevrees of jy ken dit self, ons gedagtes soos wille perde baie keer. En sê nou maar die heidene is reg, sê nou maar godsdienste werk nou maar so. Die Islam dink hulle goeders uit en die Hindoes dink hulle goeders uit en die Christene dink hulle goeders uit. En elkeen het eintlik maar net sy eie projeksies. Dit is baie gevaarlik, broeders en susters, want die heidene lok ons in hierdie gesprek in. Jy kan onthou Sondag of 2 terug waar ons
die onderskeid tussen 'n verlosser en die verlosser is weer daai punt. Hulle gee nie om as ons sê Jesus is 'n verlosser nie. Hulle gee hom nie om as ons sê God is 'n skepper nie. Hulle gee glad nie daarvoor om. Jy moet net nie sê dis die skepper en dis die verlosser nie. Jy moet net nie op hom aanspraak maak. En dis die hele punt waaroor dit vanoggend gaan. Is dit ons gedagtes of is dit God se gedagtes? Is dit iets wat ons Christen gesê of is dit iets wat God bekend maak aan ons, al sou dit vreemd wees op die aarde, want dit is hoogs vreemd. Julle mag niks sê van wat julle gesien het, die gesig, voordat die Seun van die mens nie uit die dood uit opgestaan het. En wanneer die Here Jesus hier praat van die gesig, dan bedoel hy twee dinge. Hy bedoel hulle dit met hulle eie menslike oë gesien. Hoewel hulle nie alles begryp het en aangaan. Maar hy bedoel ook daar's 'n visioen aspek aan. Daar's meer as net hulle oë. Hy bedoel al twee punte. Die sigbare en die onsigbare wêreld. Julle mag niks sê voordat die Seun van die mens nie uit die dood uit opgestaan het. As hulle dit sou doen, broeders en susters, dan het hulle hierdie fantastiese verhaal vertel. Wat hulle 3, die binneste 3 van die 12, as getuies kon deel met mekaar. Ons het dit ons regtig so gesien. Maar dit bind nie aan die ontsluiting, die diepte van die werklikheid wat God doen. Wanneer die Here Jesus hier sê, hy sê nie, ons moet mooi hoor wat sê hy sê nie, julle mag vir niemand iets sê voordat ek nie uit die dood uit opgestaan het nie. Hy sê, julle mag vir niemand iets sê voordat die Seun van die mens nie uit die dood uit opgestaan het. Hy bedoel natuurlik homself. Maar daar's 'n rede hoekom hy homself so aandui. Hierby moet ons net 'n paar opmerkings maak. Want dit is 'n sleutel om te verstaan wat die Here Jesus vir ons gesê het. Die Here Jesus verwys in klomp plekke op vreemde maniere na homself. Die een wat hom sy dood sou kos of sy lewe sou kos, is die een wat hy enkele dae hierna sou sê, ek is die Seun van God. Die Seun van God. Die ander titel is die Seun van die mens. Hierdie twee titels wat die Here Jesus as selfaanduiding gebruik, slaan op die twee nature van ons Here Jesus. In ander woorde, sy goddelikheid en sy menslikheid. Die hemel en die aarde. En wanneer die Here Jesus nou sê, net nadat hulle gesien het, sy Vader uit die hemel praat en sê, dis my geliefde Seun, die Seun van God. Ek dink goed oor hom, my welbehaag, my toegeneentheid is by hom. Luister vir hom. Net daarna sê die Here Jesus, ek is die Seun van die mens wat gaan opstaan uit die dood. Die hemelse en die aardse bind in Christus, in die twee nature. Hierdie is 'n ontsaglike, diep geheimenis, broeders en susters, wat ons hele werklikheid en ons besef van ons werklikheid kleur en inrig en rig. Die Here Jesus sê dus vir hulle, wat julle nog gesien het, is nog Ou Testament. Onthou, hulle vra vir hom, ons het nou vir Elia gesien, maar Maleagi sê, die dag van die Here sal nie kom voordat Elia nie weer kom nie, die tweede Elia, is dit die mekaar, en sê, maar was dit nou Elia wat moes kom? En sê die Here Jezus, nee, Johannes is die tweede Elia, hy sê dit op 'n ander plek direk net so vir hom. Johannes is die laaste Ou Testamentiese profeet. Die Here
toon dus aan dat alles wat in die Ou Testament geprofeteer is, in die besonder dan oor sy koms, oor die verlossing, oor al die goeie dinge wat God sê hy gaan doen, het die Vader nou gesê, gaan ek in en deur hom doen. In hom is my welbehaag. Maar dit gaan in feite gebeur. Die seun van die mens gaan dit doen. 'n Mens gaan sterf. 'n Mens gaan opstaan. 'n Mens gaan hemel toe. Dit is ontsaglik. So wat die Here ons leer is, om te sê, sy gedagte is dat hy die hemel en die aarde by mekaar hou. Al is die sondeval so erg dat dit weg wil skeur van en God se werke uit mekaar wil skeur. En die Here het nog altyd bedoel, soos wat hy Adam gemaak het, dat die mens in verband met God lewe en dat God se heerlikheid op die aarde sal wees. Ons het al baie dit uitgelig dat die aarde vol sal wees van die Here se heerlikheid. Dat die Here dit menslik bedoel, met ander woorde. Ver verby wat ons as mense kan dink. Want hoe kan jy vanuit die aarde hierdie goed bedink? Maar omdat die seun van God en die seun van die mens twee titels is van die tweede persoon van die Godheid, kan God dit doen. Hy alleen kan dit doen. Hy alleen kan die hemel en die aarde by mekaar hou. Hy alleen kan die sonde vergewe. Hy alleen kan die dood oorwin. Hy alleen kan sy lig reg oor die hele aarde laat vestig, waarmee hy nou nog besig is. Dis nou nog nie eens klaar. God met ons. Julle moet niks sê wat julle gesien het. Want wat julle gesien het, is wat kan gebeur. Maar wanneer hy opgestaan het, dan het dit gebeur. Dan is dit feite in jou lewe, op die aarde, by die mense. In die mense 'n welbehaag. Dis 'n rede hoekom die engele dit sing as kind gebore word. Dit het ontsaglike implikasies vir ons broeders en susters. En ons moet ook biddend diep daaroor gaan nadink in ons eie lewens, die gemeente se lewe, die samelewing. Hierdie wat God vir ons openbaar, ontsaglike implikasies. Die aarde is vir God belangrik. Maar die aarde sonder die hemel beteken niks. Die kruisiging van Christus is ontsaglik belangrik. Maar sonder die opstanding is dit waardeloos vir die mense. Ons glo nie, broeders en susters, in 'n dooie Jesus. Ons glo in die lewende Jesus, wat as mens in die hemel is, by die Vader. Hoe wonderlik is dit, om te mag weet, dat die Here met jou werklikheid erns maak. Ons voel nie soms so nie, broeders en susters. Want ons hoor hierdie dinge wat die Here sê, hierdie hemelse dinge, hierdie wonderlike dinge. En ons arms voel te kort en ons gedagtes is te klein, asof dit nie vir ons kan wees nie. Asof my situasie so opgevrommel is deur die sondeval, dat dit mooi is wat die Here sê, maar ek weet nie hoe dit met my uitkom. Nou, broeders en susters, troos die Here ons diep. Hy het die embargo gelig. Ons mag daaroor praat, ons praat vanoggend oor. Ons mag.
maar nie as 'n kopding by ons, maar nie net as 'n visioen, alhoewel dit ook was. Die feite het God gedoen. Weer eens, jy moet nie oor enigstens twyfel, jy sal nie gered word as jy nie glo dat Jesus Christus feitelik uit die dood het opgestaan. Of laat ons dit positief sê, Christus het regtig opgestaan. En omdat hy regtig opgestaan het, is die wonderlike dinge wat God ons beloof, die vreemde dinge, want dit is vir ons in ons sonde gevallenheid vreemd. Dat God sulke groot goed sê. Dit is echt werk. Christus het van gedaante verander. Die seun van die mens het gesterf en het opgestaan. En sy liggaam is verheerlik, die lig, die glans van God, die hemelse lig skyn uit hom in deur hom. Selfs nou nog verstaan ons nie die detail daarvan nie. Ek wil dit eers sê, is verder wat ons kan dink, dis so, maar maak dit nie onwerklik omdat ons nie kan verstaan. Hierdie, julle mag nie daaroor praat voordat ek nie opgestaan het nie. As mens dit positief sê, praat daaroor wat ek het. Dis die oorwinning van die dood. Dis die verdwyning van donkerte, broeders en susters. Ook nou is ons nog nie daar. Ons lees in Openbaring dit, ek gaan 2, 3, 4 verse lees. Jy sal hoor, is presies hoe Johannes dit profeteer. Openbaring 21 vers 3 tot 5 en 10 en 11. En kyk, die tabernakel van God is by die mense. En hy sal by hulle woon. En hy sal hulle en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. Hoor nou, jy wat heilig. God sal die trane van hulle oë afvee. Daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie. Want die eerste dinge, dit wat jy nou beleef, het verbygegaan. En hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles nuut. Ek verander dit. Ek gee metamorfose, gedaanteverwisseling. Vers 10 en 11. En hy het my in die gees weggevoer, vreemd, op 'n hoë berg, en my die groot stad getoon, die kerk, die heilige Jerusalem, die vrou, wat uit die hemel van God neerdaal, en dit het die heerlikheid van God gehaal, en sy lig volg. Die lig van God, by mense op die aarde, gedaante verwisseling. Nou, is ons by 'n kritiese punt. Want jy kan histories glo dat dit gebeur het. Selfs dit wat vanoggend verkondig is, soos wat ons moet. Maar die Heilige Gees en die woord van God bring iets by ons en sê, maar glo jy dat jy van gedaante kan verander, nie net eendag as jy gaan opstaan nie, maar nou, in die donkerte, in die stryd met die dood, in die see, in die baie trane, in die alleenheid, in die eensaamheid. Glo jy dat God jou vanmôre weer van gedaante kan laat verander? Nie net jou liggaam, dit sal God doen, op sy tyd doen hy. Maar omdat die werklikheid vir hom een is, het hy ook 'n saak met hoe jy vanmôre voel.
Wat vanmôre in jou lewe aangaan. Waar jy trek. Hoe ver of hoe naby jy aan die Here is vanmôre. Hoe donker of hoe lig dit is. Hy het 'n saak daarmee. Want hy is die seun van die mens wat opgestaan het. Die aarde is onbelangrijk. Jou trane is nie verniet. Jou seer is nie maar net sommer. Troos, die hoop, die vreugde, die jubel. Jy mag vanmôre daaroor praat. Jy hoef nie stil te bly hieroor nie. Ons hoef ook nie te twyfel daaraan dat dit maar net een of ander herringskim is by ons. Want God het dit in feite gedoen. Daarom verander die opstanding van Christus jou feite. Dit is ontsaglik, broeders en susters. Omdat die Heilige Gees in ons inkom. Ook in die gemeente, die woon hier. Die lig van God, die glans van God, die heerlikheid van die Here, die heiligheid van die Here self. Dit verander. Dit gee ons deelname aan hierdie eenheid van God se werk. Die Here het voor die tyd gesê, hy sal dit doen na die tyd. Die Here kan doen wat hy sê. Die Here het dit in feite op die aarde gedoen. Die Here maak klaar wat hy begin het. Die Here doen nie halwe werk, die klomp dinge, broeders en susters. Dit is ontsaglik troosvol vir ons. Jy mag het vanoggend weer sê. Die Seun van die mens het opgestaan. En daarom mag ons praat oor wat op die berg gebeur het. Verandering van gedagte. Wil u dat God u verander? Hou vas aan Jesus Christus. Luister na hom, het die Vader gesê. Luister na hom, net na hom. Hy weet wat hy doen. Wanneer hy dit doen, en hoekom hy dit doen. Die heerlikheid van God het in Christus tot ons gekom. En die Heilige Gees het ons deelname daaraan. Hoop daarop. Wees bly daaroor. Hou uit daardeur. En die Here gaan ook jou gedagte verander. Amen. Kom ons bid. Ons Vader in die hoë hemel, Here, dit is meer as wat ons kan verstaan. Ons woorde kan dit nie alles beskryf nie. Ons is getroos dat die woord en die Heilige Gees self ons oortuig dat dit werklikheid is. Ons dank u dat ons mag hoop dat u ons van gedaante sal verander saam met Christus. Help ons nou, Here, dat ons ook mag hoop dat u ons in die donkerste ure sal vashou, dat u al ons trane sal afdroog, dat ons mag weet dat die eerste dinge verby sal gaan, dat die dood sal wees. Ons loof u, want u Seun het opgestaan, die Seun van die mens. Ons loof u, die mens en plek by u. In Jesus Christus se naam, u Seun, in wie u welbehaag is, hoor ons tot Vader. Amen. Ons wil dan ook in die afwesigheid van moeder François eervolle ontslag as diaken gee en ons hoop en bid dat in sy situasie gaan antwoord soos wat die
ons nou ons barmhartigheid afgee.
Mensekind, tref jou hart, ontvang hierdie seëning van die Seun van God. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.